by vandagse hashtag Koinonia. Nou met al die vorige dienste het ons gepraat oor Genesis en Genesis se verhaal. Onthou julle baie lang terug toe ons nog kerk gehad het, het julle begin met die skepingsverhaal waar God die aarde in 7 dae geskep het. En toe het daarna ons gegaan na Adam en Eva. Adam en Eva het seuns gehad met die name van Kain en Abel waarvan julle ook geleer het. En na Kain en Abel het julle geleer van Noag. En toe het ons begin met die hashtag Koinonia dienste. Ons het begin van Abraham se geskiedenis tot Jakob en na Jakob Josef. As julle van laasweek kan onthou, was Josef gestuur deur God om drome uit te lê. Josef het die drome van Farao uitgelê in Egipte. Hierdie drome het hom vergebring en hy het geheers oor die paleis as die Farao se ondergang. Baie jare het verby gegaan en die hele geslag van Josef en sy boeties het gesterwe. Dit was omtrent 400 jaar gewees om en by. Ons is nie seker nie, maar dit was omtrent 400 jaar gewees toe hierdie story wat ons vandag gaan behandel gebeur het. Kan enigeen van julle raai wat ons vandag gaan doen? Dit is 'n baie bekende verhaal. Vandag gaan ons begin met Moses. Nou, in die tyd van Moses was die volk baie groot van die Israeliete en daar was baie Israeliete in Egipte. En die Farao wat toe aan die wind was, het nie geweet van Josef en wat Josef alles gedoen het nie. En hy was baie bekommerd geweest oor al hierdie Israeliete. Hy was bekommerd dat hierdie Israeliete baie meer mag gaan hê as wat die Egiptenare het. Hy het 'n baie wrede plan aangedink. Maatjies, jy moet onthou, in die antieke tyd, onthou, die antieke tyd is die tyd voor Jesus gebore was, was hulle baie wreed en het ander dinge gebeur as wat vandag in ons tyd gebeur. Jesus het gekom en hy het gesterf vir ons en hy het al die reëls verander wat daar in die Ou Testament was en hy het vir ons verklaar oor hoe om regtig te lewe. Nou hierdie wrede plan wat die Farao aangedink het, was om al die oudste seuns dood te maak. Hy het die voetvrouens gestuur. Nou, voetvrou is 'n tannie wat die baba vang. So as mama 'n baba gehad het in die antieke tyd, was daar nie hospitale gewees nie. En 'n voetvrou het gekom en die baba gevang en hulle gehelp om gesond te wees. Nou, die Farao het die voetvrouens laat beloof dat hulle al die seentjies gaan doodmaak en in die Nyl gooi. Moses sy mama was baie bekommerd hieroor. En toe die voetvrou kom toe Moses gebore was, het hulle plan gemaak en hulle het Moses weggesteek in 'n mandjie in die Nylrivier. Hierdie mandjie het hulle met teer ondergesmeer met roet. Roet is hoe ons vandag teer aan kan dink. Hulle het hom ondergesmeer met hierdie roet en hom tussen al die riete fyn nou gesit sodat hulle nie Moses sal doodmaak nie. Eendag, toe kom die Farao se dogter by die Nyl aan en sy hoor 'n baba huil. Onthou, Moses het nie alleen daar gelê nie, hy het sy sussie gestuur om hom op te pas. Van 'n ver afstand af het sy sussie na hom gekyk. Toe die Farao se dogter hierdie baba hoor huil, gaan kyk sy tussen die riete en sy kry vir Josef in sy mandjie. En haar hart breek vir hierdie baba en sy wil graag hierdie baba aanneem. Moses se sussie gaan toe en sy sê vir die Farao se dogter: "Maar ek ken 'n vrou wat hierdie dogtertjie sal grootmaak soos haar eie." Hierdie sussie het natuurlik gepraat van Moses se eie mamma, maar sy het dit nie vir die Farao se dogter gesê nie, want sy het met 'n plan gewerk. Die Farao se dogter gee toe vir hierdie sissie permissie om vir Moses na sy eie mamma toe te vat. Maar die Farao het dit nie geweet nie en die Farao se dogter het dit ook nie geweet nie. Hierdie eie mamma het vir Moses groot gemaak totdat sy sekere ouderdom was. Ons dink hy was so 7 of 8 jaar oud gewees. En toe stuur die mamma vir Moses na die Farao se huis toe om daar groot te word onder die dogter. Nou as jy mooi dink hieroor, het Moses dan twee tale gepraat.
hy die taal van die Israeliete gepraat en hy die taal van die Egiptenaar gepraat, want hy het groot geword onder sy mama tot 'n sekere ouderdom en toe het hy na die Farao se huis toe gegaan. Baie jare het verby gegaan en Moses het eendag 'n Egiptenaar en 'n Israeliet met mekaar sien beklei. Dit het hom so kwaad gemaak dat hy sommer uit woede uit die Egiptenaar doodgeslaan het. Maar hy was toe baie skaam daaroor en hy het baie sleg gevoel, want maatjies, dit is nie reg om iemand net dood te maak al is jy hoe kwaad vir hulle nie. Hy het toe hierdie Egiptenaar gevat en sand oor hom gegooi sodat niemand hom kan sien nie. Maar daar is toe mense wat hom gesien het. En eendag toe gaan een van hierdie mense na Moses toe en hy vra vir hom, hoekom het hy dit gedoen? Moses het so groot geskrik, hy het gevlug in die woestyn in. In hierdie woestyn het God met Moses kom praat deur 'n brandende bos. Onthou julle wat het met hierdie brandende bos gebeur? Ja, God het vir Moses gesê om sy skoene uit te trek, want hy loop op heilige grond. Oral waar God is, is dit heilig. En jy moet altyd met respek God hanteer en met respek met God praat. God het vir Moses gesê om die Israeliete uit Egipte uit te vat. Sjoe, maar Moses het baie ander plan gehad. Hy was te bang om dit te doen en hy het al hierdie verskonings gehad om nie te luister wat God sê nie. Dink bietjie, partykeer vra mamma vir jou om te help met die skottelgoed of die wasgoed en jy het ook al hierdie verskonings om te doen in plaas daarvan om te help daarmee. Partykeer wil jy ook nie jou huiswerk doen wat jy vergeet nie, want jy het al hierdie ander redes. Ewe skielik moet jy jou kamer vee of jy wil hierdie mooi program op TV kyk, alles behalwe wat jy moet doen. Moses het vir God gesê dat hy nie dit kan doen nie, want hy hakkel, so hy kan nie met die Farao gaan praat nie. Maar God het vir Moses gesê, jy het 'n boetie en hierdie boetie se naam is Aaron en Aaron sal die praatwerk vir jou doen. Moses en Aaron het teruggegaan na Egipte en hulle het met die Farao gaan praat. En hulle het vir die Farao gesê, God sê dat jy al die Israeliete uit Egipte toe moet lei en hulle moet laat vrylaat. Maar die Farao wou nie en hy was baie hardkoppig. Hy het hom gevra, wie is hierdie God van wie jy praat? Toe Moses by die brandende bos was, het God vir Moses gesê, as iemand jou vra, moet jy vir hom sê, ek is. Maatjies, is iets wat julle altyd moet onthou. God is. God is groot, God is almagtig, God is liefdevol, God is alles. So as iemand vir jou ook vra, wie is hierdie God wat jy dien, moet jy vir hom sê, ek dien die God wat is. God wat alles is. Nou terug by Moses en die Farao. Omdat die Farao nie vir die Israeliete uit Egipte uit wil lei nie, het God hulle gestraf met 10 plaag. Kan julle onthou wat hierdie 10 plaag is? Oeh, dit is daarom baie om te onthou. Die eerste plaag is dat die Nijlrivier in bloed verander het. Moses het sy hand so oor die Nijlrivier gehou en toe die hele Nijl in bloed verander en hulle kon nie van hierdie water drink nie. Daarna het die Farao vir Moses gesê, vat weg die plaag, ons sal hulle laat vrylaat, maar hy wou nie. Die tweede plaag was paddas. Eeuw, maatjies, dink aan al die paddas wat oral spring in jou huis, op die grond, oor jou voete, jy trap op 'n padda, dit moet daarom nie lekker wees nie, nee? So mesies. Die derde plaag was muggies gewees. Muggies kom proe in mense oog, dan kry nie sweer in mense oog. Dink as jy jou mond oopmaak en daar's net muggies in jou mond, of as jy heeltyd moet vee oor jou gesig om al die muggies weg te hou, dit was ook 'n baie lelike plaag gewees. Die vierde plaag was steekvliee. Eina, dink net al hierdie steekvliee wat oral waar jy loop as jy boer of in jou huis kos maak, wat jou die heeltyd steek. Sjoe, dit moet daarom nie lekker wees nie.
kom ons herhaal die eerste klomp plaag. Soos julle kan onthou, die eerste plaag was dat water in bloed verander het. Die tweede plaag was paras gewees. Die derde plaag, ja, dit was muggies gewees. Die vierde plaag was steekvliee. Na die steekvliee het die vijfde plaag gekom. En dit was pes onder die vee. So al die diere, die kleinbokke, die beeste, die wilde diere, al die vee het pes gekry en dit het hulle dan doodgaan. So die farao en sy mense kon nie eet nie en het baie swaar gegaan met die land. Die sesde plaag het die mense getref. Hulle het sulke klomp vuil swere wat baie seer was op hulle lywe gekry. Hierdie swere juk en as jy daarin krap dan raak dit vuil en ontsmet en daar was nie medikasie in daardie tyd gewees om dit skoon te maak nie. Die sewende plaag was haal gewees. Nou dink na al die paras en al die muggies, hoe sleg was hierdie haal wat die hele oes stikkend geslaan het. Al die koring, al die groente en hulle het nie kos gehad om te eet nie. Dit moet daarom baie swaar en sleg gaan. Maar ten spyte van al hierdie plaag wat die farao nie luister nie, hy was so hardkoppig gewees. Maatjies, kom ons raak net vinnig vinnig gou al hierdie plaag. Ons begin met die eerste plaag. Dit was water wat in bloed verander het. Die tweede plaag was paras gewees. Die derde plaag was muggies. En die vierde plaag was steekvliee. Die vijfde plaag was mos die pes onder al die vee. Die sesde plaag was die swere wat die mense getref het. En die sewende plaag was die hol wat al die oes stikkend geslaan het. Nou denk, nadat hierdie oes stikkend geslaan het en het kom weer op, was die agste plaag dat al springkane oral was. Sies, dis ook nie 'n lekker plaag nie. Denk aan al die vet springkane wat oral rondspring en al die oes wat nou net weer opgekom het, eet. Toe, die negende plaag was baie ernstig, want God het nou moeg geraak vir die farao wat nie wou luister nie. Hierdie plaag was daar al 3 dae van donker was. Maatjies, dink as die son nie opkom vir 3 dae, hoe bang en alleen en bekommerd jy gaan wees. Dit moet daarom baie nie lekker wees nie. Maar die farao wou nog steeds nie die Israeliete laat gaan nie. En toe kom die 10de plaag. Die 10de plaag was die swaarste plaag van almal gewees. God het gesê dat die eersgeborene seun dood sal gaan. Nou as julle kan onthou van die verhaal van Jakob en Esau, het ons geleer dat die eersgeborene seun baie belangrik was, want hy erf alles, hy erf die boerdery en die besigheid, en hy word gesien as die belangrikste kind. So denk net, as die eersgeborene seun van almal sterf, hoe swaar en hartseer dit sal wees. God het vir die Israeliete gesê, dat hulle die beste lam het wat hulle moet hê, offer en hierdie bloed op die kusyne van die deure sit. En dan sal die doodsengel verby hulle huise gaan, en nie hulle eersgebore seun doodmaak nie. Die farao het nie geluister nie, en sy oudste seun is doodgemaak deur God. Dit klink baie wreed, maatjies, maar onthou dat God altyd 'n groter plan het, en dat ons nie meer in dieselfde era leef nie. Die Israeliete het almal toe, saam met Moses, weggetrek uit Israel uit. Hulle weggetrek uit Egypte uit, en toe kom hulle by die Rietsee. Onthou maatjies, dis nie die Rooi See nie, dis die Rietsee. Toe hulle by die Rietsee kom, het die Egiptenare agter hulle aangekom, maar die see was voor hulle, en hulle het nie geweet wat om te doen nie, dit was vir hulle baie moeilik. Maar God het vir Moses gesê, maak jou hand en jou kierie bo oor die see, ek sal dit in 2 split. En Moses het so gemaak, hy sy hand en sy kierie opgelig, en die Rietsee het in 2 gesplit, en die Israeliete het deur hierdie Rietsee gegaan, na die ander kant toe.
die Egiptenare het hulle begin volg, maar hulle was te laat geweest. En al die slegte Egiptenare, wat nooit vir God wou luister nie, is weggevat deur hierdie see. Maatjies, vandag was 'n baie moeilike les. En ons moet die groter prentjie van hierdie les onthou. God het 'n plan vir ons en hy maak vir ons 'n volk by mekaar. Vandag is ek en jy deel van hierdie volk. Ons is die hashtag Koinonia. Ons is volgelinge van Jesus, volgelinge van God. God wou gehad het dat almal wat nie in hom glo nie, eerder 'n ander pad instap en moet sterf, sodat die mense wat in God glo, altyd die beste sal doen en eerder God sal volg as om nie te luister vir God nie. Maatjies, vandag se hashtag Koinonia aktiwiteit gaan ons lekker met klei speel. Hier op die skerm is vir julle 'n maklike klei resep waarmee pappa of mamma jou kan help om te maak. Ek wil julle uitdaag om hierdie klei te vat en 'n Moses mandjie te bou, wat julle altyd sal herinner dat God 'n doel het vir jou lewe en dat hy jou sal red in enige moeilike tyd. Jy kan altyd ook 'n padda of springkant bou wat jou sal herinner aan die 10 plaas.